Goeiedag vrienden, ja, maar als gevolg van load shedding het ons nou so hier rondom die WhatsApp bij mekaar kom, maar ons is die Here dankbaar vir die geleentheid wat ons het om ook die technologie te kan gebruik om met mekaar te kan deel rondom die woord van die Here. Nou, soos jy sal onthou, of miskien onthou jy nie, kan jy maar net teruggaan op hierdie boodskapies. Ons het die vorige boodskap het ons gepraat, ons is besig om te praat oor gebed, en ons het gepraat oor daardie gedagte van om te wag op die Here. Maar voor ons verder gaan, kom ons raak het stil, en dan soek ons die aangesig van die Here. Onse God en Hemelse Vader, o Here, ons dankie vir die voorreg wat ons het, om ook nou, terwyl ons hier by mekaar is, Here, terwyl ons U aangesig soek, Here, terwyl ons juist besig is om te bidink en te oordink dit wat U ons leer in gebed en deur gebed. Here, dat ons tot die troon van genade kan nader, juist in gebed. En Here, terwyl ons ook hier is, te same, al is dit nou ook oor watse medium ook al, en om U naam te kan aanroep. O Here, help ons ook in hierdie oomblikke, terwyl ons so stil is, om meer te leer, Here, om toe te neem en te groei in en deur ons gebedslewe, en dat U daarin en daardeur verheerlik sal word. Here, nie deur uiterlike of nie net deur uiterlike werke en sulke dinge nie, maar ook in ons binnenkamer, Here, dat ons binnenkamer sal wees en daaroor sal gaan om U te verheerlik. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou ja, vriende, ons het nou laas, die vorige keer het ons gepraat oor die gedagte van om te wag op die Here, en ons het daar die tekstvers, daai bekende tekstvers, Jesaja 40 vers 31, maar die wat op die Here wag, nê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Nee, hulle kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. En ons het gesê, ons leef in 'n gejaagde tyd, en ongelukkig het hierdie gejaagde tyd waarin ons leef 'n invloed op die kind van God se gebedslewe. Ons stilte tyd of ons gebedstyd is veronderstel om 'n stilte tyd te wees, nie 'n stiltyd het verander in 'n gejaagde tyd. 'N tyd wat afgerammel word. 'N hoe kan ek sê, 'n tyd wat ons eintlik half moet inpas in ons daaglikse program. Dis nie meer 'n tyd wat ons afgesonder en geheilig het vir die Here nie, maar 'n geleentheid om maar net hierdie plig afgehandel te kry. Ons het ook gesê, wat beteken dit om op die Here te wag? En dit beteken maar net eenvoudig 'n stille toewyding van die siel tot die Here. Dis nie lofprysing en aanbidding nie, alhoewel ons gesê het dat dit daaraan verbonde is en dat dit eintlik die wag op die Here uit dit uitvloei en dat dit soms met mekaar oorvleuel. Dit het ons gesê. Hierdie wag, het ons gesê, is 'n stille konsentrasie op die wese en liefde van God, net soos lofprys en aanbidding, dan nou 'n uitgesproke konsentrasie op die wese en liefde van God is. Maar nou, kom ons by die gedagte van waar vind ons dit? Nou ja, nie die skrifgedeelte wat ek nou aangehaal het, Jesaja 40, vers 31, maar die wat op die Here wag kry nuwe krag, nie daar nie. In Psalm 130 vers 5 lees ons, ek wag op die Here, my siel wag, en ek hoop op sy woord, en dan vers 6, my siel wag op die Here meer as wagters op die môre, wagters op die môre, skryf die psalmdigter. Geestelike verkoeking vloei spontaan wanneer ek wag op die Here. Om tyd alleen met God deur te bring is
om goddelike energie in te drink van die aangesig van die Here. Dit stel ons in staat om te hardloop en nie moeg te word nie. Dit stel ons in staat om te vaar op die vleel soos die van arende. Dit stel ons in staat om te wandel en nie moeg en mat te word nie. Dit is 'n handeling van die innerlike wese van die mens, 'n handeling, of dan nou die handelende, die werkwoord van daar die diep verlange wat die kind van God na die Here het. Ons het gesê, Psalm 130 skryf hierdie psalmdigter, ek wag op die Here. En dan vra hy, wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? Vriende, daar die vraag word beantwoord, verseker na ons op die Here gewag het. Die Eastman skryf, hy sê, but oh, to see our Savior's face, from sin and sorrow to be freed, to dwell in his divine embrace, this will be sweeter far indeed. The fairest form of earthly bliss is less than naught compared with this. Daar die wag op die Here. Nou kom ons by daar die gedagte van, hoe moet ek dit toepas in my praktiese lewe? In my praktiese dag tot dag bestaan. Jy weet vriende, om op die Here te wag, verg absolute geestelike dissipline. Dit verwag van ons om geestelik gedissiplineerd te wees. Om terwyl ons in stilte, in afwagting op die woord en op die stem van die Here onsself toewy aan die Here, te konsentreer op dit wat die Here in ons lewens besig is om te doen. Dit is nie meditasie en al hierdie klas van God nie, dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor om die innerlike totaal en al toe te wy aan die Here. Ons moet dit nie deur mekaar raak of maak met meditasie of enige oosterse gebruik nie. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor daardie stille voorbereiding voor ek daardie gebedstyd aan die Here wy. Dit gaan oor daardie stille voorbereiding alvorens die erediens begin. Nou ek weet vriende, in baie gemeentes, in besonder, seker in ons gemeente hier aan die Goudveld, is die gemeentetyd, die tyd waar mense mekaar groet, waar mense mekaar hartlik ontvang. Maar terwyl ons dit doen, in afwagting op die diens van die Here, of op die woordverkondiging ten minste, laat ons ook daar die tyd spandeer om te wag op die Here, om onsself voor te berei om die woord van die Here te ontvang. 'N tyd wanneer die kind van God hom verlustig in die Here, waar alle gedagtes op die Here gerig is en dit wat nie op die Here gerig is nie, van die kind van God weggeruk en weggeruim moet word. Dit is nou ongelukkig ook die tyd wat die Satan gebruik om ons te herinner aan al die dinge wat ons nie gedoen het. Hoeveel keer het jy al by die kerk gekom en gewonder, het ek die stoof afgesit? Het ek die oond sagter of koeler gedraai? Het ek die kraan toe gedraai? Het ek dit gedoen? Het ek dat gedoen? Ja, daardie tyd van afwagting is dikwels 'n tyd wanneer die dinge wat sterend is, wanneer angs en vrees inwerk op die gemoed van die kinders van die Here. 'N prediker het broeders aangeraai om gedurig die naam van Jesus te noem. Nou ja, daar is verskillende gedagtes rondom hierdie gebruik. Party mense noem dit 'n vorm van laster, ander sê weer, ons moet die naam van die Here noem. Ons moet sê Jesus, ons moet sê God, ons moet sê Heilige Gees. Want dit help dat die sataniese magte wyk. Dit help die kind van God om in daardie
plek en daar die oomblik van stilte in te beweeg, in die teenwoordigheid van God in te komen. Maar ons moet ook altijd onthouden dat hier die wacht op die Heere iets is wat in stilte gebeurt. Een stille toewijding en afwachting op die Heere. Ek wil graag die laatste tekstvers aan u noem, voor ek van ons afsluit met gebed. Psalm 27 vers 14, waar ons lees, wacht op die Heere, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wacht op die Heere. Wees sterk, lieve vrienden. Laat jou hart sterk wees. Wacht op die Heere. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie. Dat ons ook weer eens uit die woord kon geleer het hoe belangrijk dit is. Dat ons ons in stilte sal toewy tot u. Nie net voor die gemeentelede om geestelik en godsdienstig voor te kom nie. Maar Here ook daar in my binnenkamer, met die uitsluitlike doel om in afwachting en in voorbereiding op u woord, op daar die intieme oomblikke met u, die siel en die hart voor te berei, vir dit wat u wil leer, vir dit wat u wil sê, en o Heere, al wat ek kan vra, is dat u in en deur ons sal werk, ons sal lei, ons sal bring by daar die pad, by daar die plek, o Heere, waar ons u kan dien, waar ons in afwachting is, o Heere, op dit wat u vir ons wil leer, uit u woord. Ons dankie. Ons gee u al die lof en al die eer en al die aanbidding. In die naam bo alle name. Die naam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie vriende, dat u vandag saam met ons ingeskakel het. En ek glo dat ons in afwachting op dit wat die Here gaan doen, binnenkort weer eens hier by die kerk sal by mekaar kom vir ons bidure. Maar terwyl ons wag, glo ek dat u ook hierdie boodskappe ter harte neem. Baie dankie en 'n geseënde dag vir die elkeen. Tot ziens.